Ek het groot geword in die Kalahari. En as kind die liefde ontwikkel vir teken. Ek het toe 'n sessie geleentheid gehad om te gaan na Oranje toe om kunst as 'n vak te neem. En op die ouen het dit 'n baie groot rol in my lewe gespeel. Vir die eenvoudige rede dat die aanvanklike proses om te leer teken en te skilder en te observeer eintlik 'n baie moeilike proses is. Die skool en die kunstklas het vir my 'n omgewing, veilige omgewing geskep waarin ek hierdie goed onder die knie kon kry sonder die druk van groot menslewe of finansiële druk om te moet geld te maak as 'n kunstenaar. En dit het my op 'n ouend 'n baie goeie voorsprong gegee in die tyd dat ek klaar was met skool, dat ek 'n goeie voorsprong gehad het en al hierdie goed onder die knie gehad het, dat ek van daar af net kon voortgaan en groei tot die kunstenaar wat ek vandag is. En ek sal dit definitief nie anders wil hê nie. Ek is baie dankbaar vir die geleentheid wat ek gehad het.